Welkom by Laerskool Trichardt. Ek is Mandy en vandag gaan ons bietjie ons nuwe personeel op die spot sit en vir hulle vra wat maak Laerskool Trichardt anders en uniek. Juffrou Deedrey, as jy vir ons kan sê, wat maak Laerskool Trichardt anders en uniek? Hallo, Juffrou Mandy. Wat maak ons anderste hier by Trichardt? Van die eerste oomblik, die eerste oproep, almal ons verwelkom met oop arms, my en my kinders dadelik welkom laat voel en ek voel sommer al klaar huis. Kom ons luister wat sê Juffrou Chanel, wat al 6 weke hier by ons is. Juffrou Chanel. Hallo, juffrou. Hallo. Ons wil graag vir jou hoor. Jy is nou 6 weke hier by ons. Wat maak Laerskool Trichardt anders? Jo, maar om te begin, moet sê die omgee en die liefde van die personeel en ook die kinders. Soos ek het dit nog nooit ervaar nie en in my eerste paar weke hierso was dit net vir my ongelooflik om net in te pas. Soos hulle laat my so welkom voel en ja, is my lekker om hierdie klein groepie kindertjies elke dag in die klas te sien, 'n smile op hulle gesig en ek ken elkeen op hulle naam, wat ook vir my baie lekker is, en dit is vir my regtig 'n voorreg om voor hierdie kinders te staan en vir hulle net klas te gee. Kom ons maak 'n draai by meneer Henk. Meneer Henk. Hoe gaan dit, meneer? Goed, dankie, en self? Goed, dankie, meneer. Meneer, ek wil net so vinnig vra, hoe lank is meneer al hier by ons? Juffrou, ek is nou 1750. Dit is hoe lank ek is op hierdie stadium. Meneer, dit is nogal 'n tydjie wat meneer hier by ons is. Ja, juffrou, jy weet, as 'n mens so lank hier by Trichardt is, dan begin jy amper 'n geraamtetjie word. Jy word deel van die meubelment. Dis 'n voorreg om vir hierdie kinders skool te hou, want hulle is uniek. Dit is kinders wat in alle terreine, in akademie, in sport, kultuur uitstaan. Hulle doen alles. Die ouetjie wat jy by die kultuur kry, kry jy op die sportveld. En daai ouetjie is ook in die klas. En as jy gaan kyk na hulle punte, dan as jy sien hulle punte is ook baie goed. Dis omdat hulle gewoond is om alles te doen. Meneer, hoe kan hierdie dan Laerskool Trichardt se leerders voorberei vir hoërskool? Juffrou, as ek nou moet sê, kyk, jy moet verstaan, daai kind wat op die sportveld is, dis die ou wat op in die klas ook moet perform en dis ook die ouetjie wat in kultuur sy ding moet doen. En omdat daar so baie is wat aan die gang is vir daardie kind, beteken dit hy word eintlik gepantser, voorberei vir die hoërskole. Want in die hoërskole kom die dinge ook, kom ons sê, in 'n groot mate 'n klomp op 'n slag. En ek sou sê Trichardt Laerskool kinders word baie goed voorberei in daai opsig, want hulle is gewoond aan al daardie kom ons sê druk wat op hulle toegepas word en dan moet hulle nog steeds uitstaan en hulle moet hulle deel gee. En dit maak vir my Laerskool Trichardt kinders uniek. Ons gaan nou 'n draai by Juffrou Joma maak wat al 15 jaar by Laerskool Trichardt is. Kom saam. Môre, Juffrou Joma. Good morning. Let's greet Ma'am Mandy. Good morning, ma'am. Hallo, juffrou. Ek wil graag by juffrou hoor wat Laerskool Trichardt vir juffrou anders en uniek maak teen ander skole. Laerskool Trichardt is 'n besonderse skool met die feit dat ons kleiner klasse het en ons is 'n kleiner skool, so meer kinders kry die geleentheid om aan alles deel te neem. Ons moet almal deelneem aan netbal, ons moet almal deelneem aan die koor, want daar's net soveel kinders. En dan dit gee vir hulle ook 'n sense of belonging. Ons is 'n familie. Ons moet saam hier deur die drif trek, want ons kan nie anders nie, ons het net mekaar. En ek dink dit maak Laerskool Trichardt regtig spesiaal. Ander goed wat akademie betref, ons skerp kinders word geprikkel met hoërskoolvraestelle byvoorbeeld. En ons kindertjies wat dit 'n bietjie moeiliker vind in die skool, vat ons hande met die ouers en ons help hulle sodat hulle ook kan floreer wanneer hulle uit die skool uitgaan. So in 'n neutedop is dit wat Trichardt vir my spesiaal maak. Baie dankie, juffrou. Juffrou Marike. Hallo, juffrou. Hoe gaan dit vandag met juffrou? Goed, dankie, juffrou. Juffrou, ons wil net vandag vir juffrou vra wat maak Laerskool Trichardt besonder? O, oh, dit is 'n fantastiese vraag. Man, ek dink as ek dink aan Laerskool Trichardt, wat vir my besonder is en wat uitstaan, is die feit Dat ons kinders na die hoërskool toe kan stuur wat goed voorbereid is. Ek het self twee wat al klaar in die hoërskool is en hulle aanvaar die uitdagings van die hoërskool en hulle is akademies reg en sosiaal aangepas. Dit gaan met hulle goed daar. Maar nie net hulle nie. Ons het baie kinders wat in ons skool is wat eintlik dit moeilik vind om te kan leer. En met daai kinders stap ons ook 'n pad. Hulle is nie noodwendig almal LSEN kinders nie. Hulle is nie noodwendig almal kinders wat 'n LSEN nommer het en na 'n spesiale skool toe moet gaan nie, maar dis kinders wat sukkel. En by Laerskool Trichardt verbind ons ons daartoe om hierdie kinders te help met ondersteun. So ons is daar vir ekstra klasse, ons sit ekstra tyd met hulle in en wat verblydend is om te sien, hierdie kinders kan ook aangaan en dit gaan goed met hulle. En ouers wat vir ons boodskap terugstuur en sê, maar my kind floreer as gevolg van 'n goeie grondslag wat ons gegee het. En dan ook die feit dat enige kind welkom is by ons. Ons is bereid om daai pad met hulle te stap op enige plek waar ons is, of dit nou kultuur is, akademie is. En ons is eintlik 'n klein skooltjie en ons kompeteer met die bestes in ons provinsie en ons staan nie 'n tree terug nie. So as ek dit kan saamvat en sê dit staan vir my uit, dan dink ek dis belangrik, want dis tog wat ons doen. Ons gee 'n basis vir kinders om te kan floreer en hulle self te kan wees en kan vlerke sprei in die hoërskool. Baie dankie, juffrou, en baie dankie vir alles wat juffrou vir ons kinders doen. Plesier. This school is a diverse educational institution that prioritizes creating a supportive environment, fostering academic excellence, and preparing students for future success. The school encourages students to explore their interests, develop their talents, and become well-rounded individuals. As ek aan Laerskool Trichardt dink en ek dink aan die een ding wat my altyd bybly, is die gelag van die kindertjies en hulle vriendelike gesiggies as 'n mens die skoolgronde betree. Dis iets wat ons vreeslik baie mis en dis iets wat my sal bybly, is altyd hoe gelukkig die kinders is en hoe baie hardop uit hulle maag daar altyd 'n gelag op die skoolgrond is. Ietsie besonders wat ek altyd sal onthou van Laerskool Trichardt is dat die onderwysers en selfs die hoof die kinders se name ken en hulle is nie net nommers nie. Die kinders voel ook baie veilig by Laerskool Trichardt. When I think of Laerskool Trichardt, what truly stands out to me is the sense of family. As a full-time working mom, it's not always easy to balance the demands of work and parenting. Every day I send my child off to school, trusting that they are not only receiving a good education, but that they are safe, cared for and supported. Laerskool Trichardt has become so much more than just a school to us. It feels like our extended family. I know that while I'm at work, my child is looked after with genuine care and attention. The teachers and staff treat the children as if they are their own. There is a warmth and dedication that gives me peace of mind knowing that my child is in a safe and nurturing environment. What also stands out to me is the way that each child is given the opportunity to grow and excel, not only academically, but in sports and extramural activities. The school encourages each child to discover their strengths, build confidence and develop their talents in all areas of their lives. Laerskool Trichardt creates a space where children feel valued, supported and inspired to do their best. And for me as a working mom, that reassurance and sense of community means everything. Laerskool Trichardt is vir ons as ouers regtig besonders, want ek weet my kinders is nie net nog 'n nommer in die skool nie. Elke kleintjie word raak gesien. Wanneer jy in die oggende op die stoepe stap, groet ouers, onderwysers, kinders almal mekaar vriendelik en ons regtig 'n gevoel van omgee en van gemeenskap. Dit is ook vir my belangrik dat daar 'n maklike oorgang is van kleuterskool na laerskool. Die bekende gesigte, bekende omgewing help dat my graad eentjie vinnig tuis gevoel het en met dit selfvertroue in die klas kon instap. Dit gee my ook baie gemoedsrus om te weet dat ek in die oggende my kinders by 'n plek aflaai waar hulle geken is en waar hulle veilig is.